Yes julle, ek hoop dit gaan goed met julle. Joh, dis bietjie koud vandag, maar ons is op 'n mission. Today's mission, to get a bigger carp. Kom ons kyk of ons vandag ietsie groot kan kry. Ek het die weer dopgehou. Dit lyk goed. It looks promising. Kom ek wys vir julle hoe lyk dit hier so by die plaas. Die wind is bietjie kwaad vanoggend. Dit is bietjie koud, maar ek het spesifiek die weer so dopgehou vir daai cold front, soos hulle sê, wat inkom. Maar kom ons kyk wat gebeur. Ek hoop is een van daai pragtige dae. Ek kan nie wag nie. Nou net die lyne ingegooi. Wish me luck. Hier gaan ons. OK ouens, kom ons doen gou 'n cast. Ek wil nou net kyk haar oorkant. Ek het 'n lekker spot wat ek wil hê. Kom ons laat wiel hom. Yes, lekker hoog. Ons check hom. Yes, net waar ek hom wou gehad het. Hier is die eerste enetjie op, julle. Kom ons gaan vang hom gou. Yes, hy's op. Ons gou kyk wat gebeur hierso. Ja, hierdie voel soos 'n lekker vis. Maar hy's aan die kant nou van die lyn, so ek gaan hierdie kant toe moet kom. Kom ons kyk wat gebeur hierso. Hier's definitief 'n lekker vis op. Yes, dat ek kan hom voel. Uiteindelik, ek het nou net begin wonder wat vandag inhou, maar hier kan ek voel is ietsie gesond. Nou laat ek so afloop hier teen die wal. Ek moet hierdie vis hou aan hierdie kant. OK, ek sal nou vir julle wys wat gaan gebeur. Voel soos 'n lekker vis, eerlikwaar. Ek wens hy wil nou net opkom maar uit die water uit. Ja, hierdie lyk soos 'n monstertjie. Kom ons kyk. Pragtige vis, pragtig. Ek kan hom voel hierso. Ons gee hom 'n bietjie skiet. Ek wil net hierdie net nader kry, want is nou amper tyd om te skep. Kom ons kyk, hy's hier by my. Nou net nie my hande hier die hele tyd voor die kamera hou nie. Ja, dis 'n mooi vis. Baie mooi vis. Julle sal nie glo hoe beklei nie. En hierso het ek vandag daai cinnamon, ek gaan vir julle wys. Cinnamon en heuning. Hy het bietjie lank gelê, maar ja, dis winter after all. Joh, hierdie is 'n mooi vis, julle. Hierdie is wraggies 'n mooi vis. Ooh, yes, ja. Dis een van daai goeie dae weer wat ek gebid het voor. Maar hy's sterk, hierdie ouetjie. Hy's sterk. Ek gaan hom so 'n bietjie skiet gee hierso. Daar sê, kom maar, hier, kom maar. Bietjie die kant toe. Oeg, dis 'n mooi karp. Dis 'n baie mooi karp. Hy's hier by my. Maar ek gaan hom maar pap speel dat hy bietjie moeg word. Die ding is, ou wil nie so mooi vis jaag nie. En as jy hom jaag en jy kry hom nie geland nie, dis wat jou hart breek. Maar kan julle glo, heuning in die winter? En ek het 'n voorgevoel gehad voordat ek vanoggend gery het. Toe dink ek vir myself, "Yes, kyk hoe spring daai monstertjie." Toe dink ek vir myself, heuning sou nou nogal eintlik lekker gewees het as ek nou koffie vanmôre gedrink het met heuning. En nietemin het ek geweet hierdie vreeslike karp gaan nie heuning so geniet soos wat ek dit geniet nie. Hy is nou baie naby. Hy is hierso, so ek laat hom maar speel, ek laat hom maar gaan en dan kom hy maar terug. So ek forceer hom nie. Yes. Check hierso. Oh, yes. Dis 'n monster, dis 'n monster. Kom terug, as hy daar sê. O ja. Ons kyk of ons hom, ek gaan hom so ophou. Ja, is te sterk. Kom ons gee nog 'n bietjie kans dat ek my hande net hier voor die kamera wegkry. Maar ek het hom amper in die sak. Hulle sê moenie te gou celebrate nie. Sjoes, dis 'n vreeslike mooi karp. Nou gaan hy weer die kant toe en ek wil juis nie hy moet die kant toe kom nie, want ek het 'n ander lyn hierso. Ja, ek sukkel met hierdie ene. Maar is lekker om vir julle te wys. Ek geniet dit verskriklik, obviously, om hierdie grootes te vang. Maar dis nie elke dag wat mense hulle kry nie. So jou geloof moet maar sterk wees en jy moet weet wat jy gebruik en jy moet glo in jou produkte. Dis hoe ek altyd sê. Ja, hy word nie moeg nie. Kom ons kyk. Daar sê, kyk hoe mooi is daai karp. Oeg, hy's pragtig. Hy is pragtig, maar hy's kwaad. My adrenalien pomp so waar ek hier is. It's amazing, the feeling that a big carp, it's just something out of this world. Jy voel net on top of the world. Ek like om vis te vang, ek's mal daaroor. Maar ek wil nie altyd hierdie klein visse vang nie, if you know what I mean. En ek weet, dit is nie, beggars can't be choosers nie. Maar as jy so 'n monster kan vang, hoekom nie? Daar's mos niks fout daarmee nie. Hoor hoe loop hierdie katrol. En ek het hom los. Dis nie laat ek hom vashou nie, maar hy word net nie moeg nie. Dit wys jou maar hierdie plaasdamme. Die karpe is nog nooit regtig gevang nie. So hy is nou maar net bietjie kwater en hy kan veg. Hy's baie sterk. Jo, hierdie een het baie mooi, het 'n baie mooi dik lippe. Het hom mooi gehaak, sien ek. So ek weet hy sal nie loskom sommer nie. Kyk, kom ons bring hom. Just kyk daar. Kyk, hier gaan ons by die net. Ons kyk of ons hom kry. Amper. Ek het hom amper gehad en toe is hy weer weg. Kom ek bring hom terug. As hy voel nou bietjie papper, ek dink hy sal nou makliker in die net kom. Kom ons check. Maar ja, hierdie is nie 'n maklike een nie en omreeds hy so groot is, wil ek nie hom vinnig verloor nie. Yes, en ek kry hom net nie in die net nie. Julle sal my nie glo nie. Hy kom net naby en dan is hy weer weg. Kom ons check. OK, nou gaan ek hom bring. As hy net so. Yes, finally. Dis 'n monster, julle, 'n monster. Ek gaan nou vir julle wys. OK julle, laat ek gou vir julle wys hierso. Honeyglow Magic Baits. Dis daai pragtige small bleeding floaties. Op die boonste hoek, op die onderste hoek het ek hierdie 40 000. Ek sê dit altyd, hy sal 40 000 visse vang, dis die waarheid. Dis die small bleeding floaties van Magic Baits. Onthou daai peppermint en lemonade. Hy's heerlik. Dan op die bol het ek hierdie BG, dis 'n cinnamon en 'n bun spice Magic Baits. En hy sê daar "new and improved high nutritional value". So daai goed werk, glo my. Ander kant van die bol het ek daai Honey Glow gegooi. Nou hierdie twee, gewoonlik sal ek nie saam gemeng het nie, maar vandag het ek dit definitief 'n kans gegee. En wat ek hou van hierdie een is, hier's baie fluoro, daar's baie soet en daar's baie sterk. So, daai die job gedoen. 9.4, ek vergeet weer, maar 'n mooie gevang. OK, ons kom ek wys gou vir julle. Hier's 'n vreeslike karp, vreeslike mooi karp. Ek probeer hom net so mooi optel soos wat ek kan. Dis 'n monster. Dis 'n pragtige common. Kyk hoe mooi is daai mond. Ek het nou nog die hoek in sy mond. Ek sal dit nou uithaal. Maar ek wil net vir julle gewys het eers hoe lyk hy. Die son maak hom eintlik verskriklik mooi, maar dis 'n vreeslike karp. Baie lucky. Ek gaan hom nou weeg en dan sal ek vir julle wys wat hy weeg. Ek het nou net geweeg, 9.475 kg. 9.475 kg. Amazing. Eerste vis vir die dag. Let's go. Julle, so hierdie dag is heel suksesvol en ek het 'n paar dinge verander vandag. So kom ek begin so met die voer, die popcorn fine feed, Magic Bait se voer, het ek bietjie minder water gebruik terwyl ek aanmaak. Nou die hele rede omtrent dit is, ek wil hê, sê binne 10, 15 sekondes moet hy begin afbreek in die water. Moet daai voerbol begin uitmekaar uitval. As jy hom te veel water dalk gee of te styf bymekaar druk of kompak maak, die probleem is dan, in ander woorde, hy gaan nie maklik in hierdie koue water uitmekaar uitbreek, daai bol nie. So ek het dit maar so genader. En dan natuurlik die koue front het ek dopgehou en ek het gesien hier's 'n koue front op pad. So dis wat dit vir my interessant gemaak het, want ek hou van dit om of probeer vang as 'n koue front op pad is. Dit gee vir mens altyd 'n beter kans. Dit is asof die visse daarvan weet en hulle moet eet en ek is hier om hulle te vang. Maar kom ons kyk, miskien kry ek nog 'n 10 kg. Daai 9.4 was nou net genoeg vir my, maar 'n bietjie meer sal 'n bietjie beter wees. Daar die hoek afgebreek in die mond. Die lyn afgekom. Maar 'n vreeslike mooi karp. Vreeslik, vreeslik mooi. Ek gaan nou daai hoek uithaal. Maar hierdie is regtig 'n mooi vis. Jo. Julle, ek sit nou hier lekker onder die boom. Nou dat ek daai 9.4 gevang het, ek is so bly. Sover die eerste een vir die dag. Maar ek sien 'n klomp video's op verskillende, soos byvoorbeeld Facebook en so voorts, van plekke wat maar agteruit gaan, hè. Dis hartseer en ek praat van spesifiek van die jasinte. Ek weet nie, is dit iets wat ons kan beheer? Maar ek moet julle sê, dit laat mens dink. Dis hoekom ons by hierdie plaas dan kom vang. Hier's nie sulke moeilikheid nie. Dis seker iets wat die natuur veroorsaak. Ek weet nie presies hoe dit gebeur nie. Hier's 'n paar slim mense in die comments, kom sê vir my. Maar ek wens ons kan dit stopsit sodat al hierdie plekke net kan wees dat ons dit kan gaan geniet sonder enige moeilikheid, nê. Maar ja, wish me luck. Ons kyk wat gebeur. Ek soek nou nog 'n lekker grootte. I'm looking for a 10 plus. So kom ons bid. Julle, hier's daai vreeslike karp wat ek nou net gekry het. Dis 'n monster. Kyk hoe lê hy die hele net vol. Vreeslike mooi karp. Okay julle, dis tyd om vir hierdie mooi groot karp goodbye te sê. Daar gaan sy. Baie mooi vis. Daar's hy. Terug in die water. Daar's hy, julle. Hoe sê hulle? Die dag het sy, julle weet wat gesien. Koud. Die wind waai, nie lekker nie. Maar daar is daai mooi stand van Big Fish. Ai julle, ek geniet die ding baie. Hierdie hybrid 4 pot rod maak dinge net gemaklik. Maar ek sou sê 'n suksesvolle dag. Alles het alright gegaan. Maar kom ek sê so, baie dankie dat julle hierdie video kyk. En ek sien uit vir die volgende ene. Ek kom net nie oor daai 9.4 kg hier nie. Maar so sal dit gebeur. Blessings vir julle tot ons mekaar weer sien.